Babylon bestaan van die jaar 605. Met ander woorde, in die jaar 603 was hierdie gesig gegee. Was hierdie gesig gegee. As jy elke keer kan kyk waar is die been van Italië, dit wat ons vandag ken as Europa, daardie swart kolletjie was Babylon. In 539 het Mede en Perse Babylon omvergewerp. Ek wens ek kon die verhaal vir u vertel. Mede en Perse het ingeneem. Mede en Perse was deur Alexander die Grote ingeneem. En in die jaar 168 voor Christus het die Romeine die Grieke tot 'n einde gebring. Toe Alexander die Grote geval het en sy vier generaals, die van u wat die geskiedenis ken, gewetywer het. Ek wil hê u moet sien wat daar staan. Dat die God van die hemel werklik vooruit die geskiedenis kon ken. Onthou die oomblik toe Daniël hierdie droom begryp het wat u en ek vanaand moet oplet. Het hy gesê, nou begryp ek. Dis God wat een koning afstel, en hierdie gaan oor 'n hele klompie 100 jare, van 605 voor Jesus op die aarde was, tot 168, en jy gaan sien hoe hy nog verby kom. Nou het, verstaan jy en ek die droom, sy hoof van goud, Babylon, Mede en Perse, Grieke, Rome, maar wat beteken die voete, en dit kom nou by jy, hierdie droom, vir u as westerlinge, sê vir my, is u en ek Afrika inboorlinge, of is ons Europeërs? Waar kom ons vandaan? Uit Afrika uit, of van Europa af? Van Europa af, ons gaan nou daarby kom. Ons moet nou nog hoor, wat is die voete van yster en klei, dan moet ons nog by die rots kom. Voete van yster en klei, nou kom ons daar by. Vers 41, en toe die voete, en die voete en die tone, soos u gesien het, deels van pottebakkers klei en deels van yster was, die eerste ding wat die Bybel sê, dit gaan 'n verdeelde ryk wees, waar hierdie ander ryke wêreldheersers was, sê die Bybel, na die Romeinse ryk gaan dit, wat se ryk wees? Gaan dit een groot ryk wees, of gaan dit 'n verdeelde ryk wees? Kyk na Daniël 7 vers 24, ons maak gou die gordynkie oop, by die volgende profesie. En die 10 horings uit daardie koninkryk sal 10 konings opstaan. Uit die Romeinse ryk gaan hoeveel konings opstaan, sê die Bybel? 10. Ek wil my kaartjie vir 'n oomblik terugplaas. Geliefdes, in die jaar 476 na Christus het daardie magtige Roman Empire, magtige Romeinse ryk tot 'n val gekom. En in hoeveel nasies het die Romeinse ryk verdeel? Daar is hulle in 10. Daar het ek vir Daniël 7 aangehaal. Uit daardie koninkryk sal hoeveel konings opstaan? Hierdie gesig was gegee in die tweede jaar van Nebukadneser, baie lank voor hierdie tyd, as jy sal onthou, in Babylonse tyd. Honderde jare voor dit. Ek het vir u die Latynse name daar geplaas. Die Angelsaksis, die Franke, die Bourgondes, die Vandale, die Oosgote, die Wesgote, die Suewe, die Heruli. Dis die Latynse name. Mense, dis Europa, dis waar ons voorvaders vandaan kom. Ek gaan dit net hoe van jy die boek Handelinge uit ook lees. God sê, gee vir Nebukadneser en ook vir Daniël, die hele geskiedenis soos hy deur afkom, Babylon, Mede en Perse, Griek, tot by die 10 nasies. En jy gaan verstar staan die aand as ons Daniël 7 met jy gaan doen. En dat die voete en die tone deels van yster, nou gaan ons hoor, hoekom die Here in die profesie wou sê, die gedeelte van die voete sal sterk soos yster wees, maar die ander, hoe sterk is klei? As ek 'n mooi ronde kleiballetjie hier rond sou maak, en ek laat hom val op die vloer, is hy nog rond? Nee. As ek 'n mooi sterk ysterbal het, en ek laat hom val? Goed. Hoekom, wat wil die Bybel vir ons sê? Wat wil Jesus vir ons sê? Wie het gesê, ons moet hierdie profesie begryp? En dat die voete en die tone, deels van yster en deels van klei, 'n gedeelte van hierdie koninkryk sal hoe wees? Hard, maar 'n gedeelte sal, as ek vir 'n oomblik vir u weer, ons Europese nasies opplaas, sommige van daardie nasies, die Duitsers, die Franse en die Engelse, was hulle swak nasies of magtige nasies? Het die Duitsers die wêreld geneem? Het Napoleon van Frankryk, het die Engelse hulle merk gedruk? Ja, maar ons kom by die Switsers, die Suewe, die Portugese, Vandale, ek wens ek kon al so ietsie oopmaak van Daniël 7, maar ek moet nie toegee aan die versoeking nie. Sommige van die nasies was magtige nasies, sommige was
net soos die God van die hemel vir ons dit vooruit sê. Dis hy wat die geskiedenis reg. Ja, ons ken nie meer wêreldryke nie. Die wêreld het vir 'n menigder nasies vandag. Dat u die yster gemeng met kleigrond gesien het. Ons het gehoor dis verdeel. Ons het nou gehoor dis party van hulle is sterk geweest, party was swak. Nou gaan ons voort. Dat u die yster gemeng met kleigrond gesien het. Hulle gaan deur menslike gemeenskap onder mekaar vermeng raak. Maar hulle sal nie aan mekaar vasklewe nie, net soos yster en klei nooit sal nie.